As ons gesels met Thys Hensen en ons het agtergekom die man gaan so 'n bietjie op Klipwerf 'n two-step doen en 'n wheelie doen op die dansvloer. Is net so, nee. Ek kan dit doen, hoekom nie? Mens kan mos. Op een wiel as ek moet, maar ek wil nou net nie sit en slinger in die stoel nie, maar dit gaan lekker wees. Ja, jy weet ek geniet dit. Ek is nou al 7 jaar in 'n rolstoel en ek glo, jy weet, 'n mens moet jy moet nie gaan stil sit nie. Jy moet nie jou mens wees verloor nie. En ja, ek kan 'n inspirasie wees vir ander wat wel kan loop en ja, hoekom nie? Humorsin moet jy nooit verloor nie. Jy bly wie jy is, al is jy in die omstandighede. Dis wat jy van dit maak. En soos ek van meeste mense of kwadriplee besef, is dat jy nie wil jammer gekry word nie en jy is net 'n mens soos enige mens. Dit is die waarheid. Kyk, ek is gebreklik, maar ek is nie krippel nie. En ek klim, hoe sê jy, dit is nie oral rolstoelvriendelik nie. So ek klim nou van 'n hoe sê hulle in Afrikaans, 'n pavement op en af. Jy weet, maar nou kry jy gate, dan wil die tannie jou help en weet jy, dan voel dit vir my, hoor, is ek nou te swaar as hy my optel of wat ook al. Nee. Ek leer. Ja, toe ek nou in die begin 'n aanpassing gehad het as parapleeg. Dan sit ek nou in die kombuis en dan wil ek nou ook graag kook. Dan is die potte nou daar heel bo op die kas, dan vat ek nou die besemstok. Dan kies ek nou die deksel of die pot. Wat een moet ek vang? Dan skree my maar uit, wat gebeur nou? Nou deesdae ry ek met twee koppies koffie in my hand. Ek het myself aangepas om dit te doen, maar dit is lekker. Ek glo, ek doen nou motiverende sprekende werk by kleuterskole en skole en ek glo mense moet gebruik maak van ons. Dit is ervaring. Diepe waters maak van jou goeie seilers. En ja, ek het 'n passie vir die lewe. Sê, jy's 'n omroeper ook by Radio Panorama. Dis reg. Ek is nou omroeper by Panorama. Ek leer op die stadium. Ek glo ek sal inkom en ja, dit is my lewe om met mense te kommunikeer. Ek kan nou nie boks, ek kan nou nie in kroon lê nie, maar ja. Radio Panorama is my toekoms en my stem gaan 'n boodskap uitbring aan ander en ander kan sien. Ja. Daar's mense wat in dieselfde posisie sit, miskien as jy. Wat se boodskap wil jy graag vir hulle sê daar by die huis as hulle soos jy miskien in jou omstandighede vasgevang is? Die groot ding is, mense, jy moet net besef, erkenning gee vir jou probleem. Ek is nou 'n parapleeg. Jy kan nie teruggaan om dit te gaan regmaak nie. Die groot ding is jy moet net vorentoe gaan en lewe. As jy net so voor die vertoning staan, ons groot voorreg hier so by Klipwerf. Ons begin sommer by jou, Johnny. Dis mos Johnny. Daar's hy. Nee, ek moet net seker maak, Johnny, jy speel watter instrument? Dromme. Daar's hy. Dis nou so, ons is nou op dieselfde bladsy, want ek is ook 'n drummer. Hoe lank speel jy nou al 4 jaar. vir Klipwerf? Ja, 4 jaar. Ja. En van watter wêreld is julle? Namakwaland. Namakwaland. So julle het ver gereis tot hier. Ja, ons het 'n bietjie ver gery, ja. As hy sê vir my, Kobus, wat instrument speel jy? Ek speel daar so 3 of 4 keyboards en ek is van Calvinia. Al die wêreld van Calvinia af. En wie is die drywer hierso tussen julle? Ons al drie mans dryf en Jenny dryf ons almal saam. So jy dryf ook as die manne nou so bietjie moeg raak. Ja, wat in 'n noodgeval, hoor, in 'n noodgeval. Dis mos 'n groot voertuig daar en ek dink jy kode 10 lisensie nodig. Ja, ek het nie 'n kode 10 lisensie nie, maar as dit moet wees, dan sal ek die bus bestuur. Maar sê vir my jy, hoe lank is jy nou al by die orkes en wat speel jy? Ek speel 'n klaverbord vir keyboard, soos ons hom sê, en ek speel al 12 jaar vir Klipwerf. So jy is amper soos die stigterslede. Daarom het regtig so lank. Die Kobus is eintlik, maar ja, ek kom al 'n paar jaar aan. Daar sê nee, Kobus, hoe het julle nou aanbeweeg en nuwe lede gekry? Ja, so oor die jare 16 persone al in die orkes gespeel. So waarvan ons nou die huidige 4 is. Sê vir my, sien julle uit na vanaand se vertoning? Natuurlik ja, altyd. Ons hoor hier die Vrystaat is lekker mense, so ons kyk maar. Ja, ons gaan nou met Willie gesels. Willie, wat speel jy? Ek is maar die gitaarspeler. Kom van Vredendal af. Vredendal, is dit nie waar dis nou Worsie Visser en Dis Worsie se dorp, ja. Tolla, jy praat seker van Tolla, Wikus, dis Klein Willem, is net so 80 km van Vredendal af, maar dit is hulle wêreld daai. Was julle vriende met Worsie daai tyd? Ja. Ja, ek het in een van Worsie se DVD's ook gespeel. 'n Instrument wat nie eintlik in die DVD was nie, maar ek het daar gespeel. Ah, sê jy is ook al 'n hele ruk hierso. Ja, ek was vir 3, 4 jaar en toe was ek nou amper 10 jaar uit en nou is ek weer amper 4 jaar hier. Sê vir my, is julle baie besig? Ja, nee, ons is besig. Ons reis Suid-Afrika plat. Sekere tye van die jaar is dit bietjie stiller in sekere vakansies of miskien in die winter, so 1 of 2 weke in die winter, maar anders is ons baie besig, ja. En julle is een van die orkeste wat regtig kan spog met oor 'n miljoen verkope. Ek dink ons moet vir jou vra, Kobus, wie dink jy wat is die wenresep hierso? Om nederig te wees. En ek heb 'n spesiale styl wat ek self nog uitfigure. Die mense vertel vir ons dis dit, dis dit, dis dit. Maar dit het maar net gebeur en ons het seker so 1.8 miljoen verkope. 1.8 miljoen is werklik, ek dink dis 'n rekord. Ek dink daar's geen boereorkes ooit wat soveel verkoop het nie. Ja, ek weet nie, ons is eintlik 'n boereorkes, hè, ons is so tussenin. Eintlik is die boere nie daarin nie. Maar ons het so 'n spesiale styl, so julle kan maar eintlik vanaand self oordeel en dan besluit julle, is dit klipwerfmusiek, is dit boeremusiek, is dit pop, is dit rock, is dit rap? So dis vir die mense om te besluit. Ek dink julle het julle eie styl ontwikkel en ons noem dit klipwerfstyl. Is daar 'n spesiale boodskap wat jy vir die manne by die huis wil sê, nie mense? Ja nee, hulle moet dit maar geniet. En hulle moet dit regtig geniet, want kyk, baie mense dink, veral die klomp by die huis, hulle dink ons party, party, party. Maar het is wel harde werk hierdie. En môre gaan ons huis toe en maandag moet ons normale bedrywighede aangaan. Ja nee, so het jy 'n dagwerk? Ja. So hierdie gebeur naweke. Dat gebeur naweke, ja, definitief. En jy, het jy 'n dag? Ja, nee, ek is 'n boervrou en ons het almal ander belange ook behalwe die orkes. Maar dit is vir ons baie lekker. Ons voel baie geseënd en bevoorreg dat ons vir Klipwerf kan speel en mense vermaak en dis dit, ons geniet dit. Ek dink baie min mense besef hoeveel energie dit vat van 'n mens om te gee vir die mense en dit wat jy gee is wat jy terugkry. Hoe voel jy daaroor? Ja, dis absoluut so. En soos ek is 'n tegnikus. Ek werk vir 'n salaris, so maandag moet ek weer reg wees vir daai ook. Ek het nie geweet daar's tegnikuste ook in daai wêreld nie. Ek dog julle boer net daar. So wat se beroep doen jy? Ek is 'n boer, maar ek is 'n boertegnikus. En niemand sing nie. Nee, ons is uit net dansmusiek. Ons kan nie sing nie. Ja, ons is bietjie vals om te sing, ons dit wel los vir later. Nee, maar dit is vir my 'n groot verg. Daar val DJ Osse was 'n kontaklens nou net uit. So dit was 'n groot geraas, maar ek seker hierdie klipwerf gaan vir ons lekker sing vanaand. So baie voorspoed en ons sien uit daarna om julle af te neem. En was Klipwerf se vertoning nou uit die boonste rakke by Tikwe Lodge?